Môre julle. Welkom by Crosstalk, waar ons die kruis neersit in ons lewens. Elke dag. Maandag is grounded. Ek wil jou in die woord ground. Ek wil vir jou sê, wat sê die Bybel vir ons vir hierdie week wat voor lê? Hoe gaan ons hierdie week die Bybel vat en sê ons wil daarvolgens leef? Twee gedagtes uit gister se preek uit. Die een is die hele saak van wat ek vir die kinders gesê het voor die tyd. Don't just say it, show it. Petrus sê ek is lief vir die Here. 3 keer Jesus sê vir hom, show it to me. Wys dit vir my. Is 'n groot challenge en ek dink ons almal sukkel daarmee. Want ons kry baie keer dit nie reg om te wys hoe lief ons is nie. Nie net vir die Here nie, vir mense rondom ons, ons familie, ons vriende, ons vrou, ons man, ons kinders, ons ouers. So die challenge en die een challenge hierdie week is, hoe wys jy die feit dat jy vir die Here lief is vir die mense rondom jou? Hoe wys jy liefde? Hoe wys jy liefde? Ongelooflike belangrike gedagte. Die tweede gedagte is, as die Here vir Petrus challenge om hom lief te hê, dan is dit interessant, in die Grieks help ons daarmee, is dat Jesus sê vir hom, in die begin sê Jesus vir hom, ek wil nie net vir my lief wees soos God vir jou lief is. En Petrus sê, Here, ek kan nie lief wees soos my vriend. En dan op die einde dan sê die Here, goed Petrus, kom ons werk daarmee. Kom ons werk met wat jy het. Dis vir my goed genoeg. En dis ons challenge. Wat jy het, wie jy is nou, is vir die Here goed genoeg om mee te begin. So werk daarmee, vat dit, moenie wegsteek nie. Vertrou die Here met die bietjie wat jy het. Jou bietjie geloof, die bietjie wat jy het om te gee. Hou aan om vir die Here dit te gee, hou aan om die Here te vertrou. Hy sal dit laat groei, want God laat groei. So trust hom. Kom sit dit by die kruis neer, elke dag hierdie week. Mag jy ervaar hoe die Here saam met jou leef, in die week wat voor lê. Lekker vakansiedag vir julle elkeen. Mooi loop.